Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, die reën het daarom so hier en daar begin val. Ek hoop daar by jou het dit daarom so bietjie gegooi. So kol sê hulle, maar mag het op jou kol gereën het. Sensaku, hulle het speciale aanbieding op hulle sojaboon cultivars. Een volle 30% afslag wat jy kan kry daarso. So gewoonlik is hulle so R650 'n sakkie. Hulle is nou R455 vir 'n 25 kg sak. Nou, ek het met Roan gepraat, hulle technische ou rondom die cultivars, en hulle het die goed gesource uit Argentinië uit, en dit is Suid-Afrika toe gebring, en seker gemaak dat dit ordentlik pas hierso op in ons omstandighede. Like my, dit is op die selle breedtegraad wat hulle omgevat het, so hulle sê, goed kram die selle son en al die lekker nommerkies. In elk geval, so, jy kan gaan kyk daar enige van hierdie, hulle drie verskillende cultivars, en daar sal definitief een wees wat binnen in jou boerdery pas, of jy nou in die ooste is, of in die weste van die land. Kyk uit, daar sal is definitief een cultivar wat pas in jou boerdery. So, ons sit vir julle knoppie hieronder, en dan, as jy belangstel, gee hulle een likeie, nommer is al die goeders is al op, of jy kan sommer net vir hulle e-post hier van daar af, sit net jou naam en selfoonnommer in, en dan krijg hulle om julle te kontak. Sien van Farmbook af, tot volgende keer, groete.